Daar is iets besonders aan 'n Arabierperd. Sy houding, sy beweging, sy teenwoordigheid. Daar is 'n sekere waardigheid omtrent hom. Nie omdat hy probeer bewys wie hy is nie, maar omdat hy eenvoudig weet wie hy werklik is. Hy dra sy identiteit natuurlik. Dit laat my dink aan ons as mense. Hoe baie van ons leef eintlik sonder hierdie sekerheid? Ons probeer om ons identiteit te vind in wat mense van ons dink, ons prestasies, ons mislukking, ons rolle, selfs ons verlede. Maar ons identiteit was nooit bedoel om daar gevind te word. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 5 vers 17: "Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Hy's 'n nuwe mens." Ons identiteit begin nie by onsself nie. Dit begin by ons Skepper, by ons Verlosser. Berading gaan dikwels daaroor om deur lae van leuns te werk. Leuns soos ek is nie genoeg nie. Ek is wat met my gebeur het. Ek is onwaardig en soms selfs niemand kan my lief hê nie. Maar God sê iets anders. Hy sê jy is my kind. Jy is gekies. Jy is geliefd. Jy is nuut gemaak. En jy behoort aan my. Net soos hierdie perd nie hoef te probeer om iets anders te wees nie, hoef jy ook nie. Genesing gebeur wanneer ons ophou leef uit vals identiteit en begin leef uit waarheid. By Refoa help ons mense om heel eerste vir Christus te vind. En dan om hulself in Christus te vind. Want wanneer identiteit herstel word, verander alles. Hoe jy liefhet, hoe jy kies, hoe jy lewe en ja, selfs hoe jy droom. Die vraag is nie wie sê die wêreld is jy nie. Die vraag is wie sê Jesus is jy?